is 'n wonderlike voorreg altyd deur om met julle te kan kuier. En dit is weer eens my voorreg om julle te begroet in die geseënde naam van die Here Jesus Christus. Ek ag dit 'n groot voorreg, 'n voorreg uit genade. Dié genadehand van die Here aan my toevertrou om saam met julle vandag te deel uit die Here se heilige woord. Ons lees saam uit die Heilige Skrifte opgeteken in die boek van Matteus hoofstuk 8 vanaf die 23ste vers. Die opskrif Jesus maak die storm stil. Halleluja. Ek lees vanaf die 23ste vers. En toe hy in die skuit klim Het sê disippels hom gevolg. En daar het 'n groot storm op die see gekom sodat die skuit toe was onder die golwe. Maar hy was aan die slaap. Daar opkom sy disippels en maak hom wakker en sê: "Here, red ons. Ons vergaan." En hy sê vir hulle: "Waarom is julle bang? Klein gelowiges." Toe staan hy op en bestraf die winde en die see, en daar het 'n groot stilte gekom. En die manne het hulle verwonder en gesê: "Wat vir 'n mens is hy dat selfs die winde en die see hom gehoorsaam is?" Tot sover die Here se woord is geseën. Kom ons bid saam. Baie dankie o Here vir u heilige woord. Dankie o Here dat u woord die waarheid is. U seën ons my God. En u laat toe dat hierdie woord vandag honderdvoudig vrug oplewer. Dankie Here dat dit op vrugbare grond te lande kom en Jesus naam. Amen. Liewe broer en suster, liewe vriend wie my stem hoor, Jesus maak nog steeds storms stil. 'n Storm is nie 'n uitdaging vir die Here nie. Inteendeel, 'n storm staan nie 'n katse kans voor die Here nie. 'n storm wyk en 'n storm suig. 'n storm word stil en 'n storm gaan lê wanneer die Here hom aanspreek. Die Here die vermoë ook wanneer hy slaap dat hy word nie bedreig deur enige storm nie. Die Here word nie bedreig deur die storm wat jou lewe nou ontwrig nie. Jy is befange en jy is omring deur storms. Maar hierdie storms staan nie kans om enigstens die Here in wie jou vertroue is te kan oorkom nie. Inteendeel hierdie storm weet Soos hy gekom het, so sal hy moet gaan. Van Jesus, die Nasareëner het die vermoë wanneer hy met 'n storm gepraat het of hom gestraf het, dat daardie storm gaan lê. Daai storm hardloop of vlug weg. Halleluja. Waarom zei die Bijbel dat hier die mannen toen ze zien, hoe dat, hierdie, hoe dat die heren hier die winden en hier die storms aanspreken, toen staan hulle verbaas. alle verbaasd. Alle fra onder elkaar. Maar wat van een man is die? Dat zelfs die winden en die storms. omgehoorsaam. Yes. Halleluja. Ek wil vandag met jou praat. Liewe vriend, hierdie gedagte word selfs in die boeke van Markus uitgebeël. Markus hoofstuk 4. Selfs in die boeke van Lukas hoofstuk 8. Om ek en u se aandag en erns daarop te vestig dat net soos die Here die vermoë het om 'n storm te bestraf en ang te spreek en die storm reageer en suig net so die Here my en ook jou bekrachtig en bevoeg verklaar om winde en storms aan te spreek Die Here vra sy disippels: "Waarom maak julle my wakker? Klein gelowiges, hoekom is julle so bang?" Die Here noem hierdie woorde omdat die Here aan ons die gesag en die autoriteit gegee het om winde aan te spreek, om storms te bestraf in die naam van Jesus. Regnou my broer, dit wat jy meemaak by jou werk. Ek wil jou net daaraan herinner en motiveer. Jy het die geloof en jy het die gesag om daai magte en daai demoniese kragte wat daar opereer tussen jou kollegas om hulle aan te spreek en hulle te bind en te bestraf in die naam van Jesus. Jy het nie nodig om te hardloop en te sê Here, kom Here kom doen dit, Here kom doen dit. Daarom het die Here my en jou uitverkies. En ons toe vertrou met gesag om elke mag van die vyand te kan oorkom. En in hierdie skrifgedeelte raak ek op niets bewus dat hierdie groot en sterke God wat ons dien. Hy doen dit en hy tree na vore. Hy bestraf hierdie winde. Maar in dieselfde asem is die Here opnuut besig om my en jou aan te sê dat ons het nodig om oktoriteite neem oor ons omstandighede. Oor elke probleem, oor elke situasie oor siekte, oor krankheid in die naam van die Here. Die Here het ons gesalf. Die Here het ons bemagtig om siekes die hande op te lê en hulle sal gesond word in die naam van Jesus. Ek het gelees in die Here se woord. Hierdie selfde disippels nadat die Here weggegaan het van die aarde af Dan as baie van hierdie dissiples na verskillende plekke baie van hulle het gevlug. En daar in hulle goddanighede as manne en vroue van die Here was hulle baie keer gekonfronteer deur demoniese magte, deur mense wat siek was. En dan het hierdie manne en vroue van die Here die siekes gesond gemaak met die gesag en met die oktoriteit Wat die Here Jesus aan hulle toevertrou het. Ons lewe in moeilike tye. Ons lewe in tye waar by die vyand losgelaat is. Mense geniemeer om vir mekaar nie. Daar is wanorde oral. Maar in die naam van die Here Jesus, met die gesag van die Here, roep ons die situasies wat dan ordelik is ons roep dit in orde in Jesus naam ek wil vandag met jou praat my suster haleluja jy het die vermoë haleluja in die afwesigheid van jou pastoor in die afwesigheid van jou evangelis jy het die vermoë net daar in jou kamer daardie magte wat jou so teister dat jy nie kan slaap nie Ek wil jou vandag aan sê om op te staan. Jou hande aan die ligte steek en te sê in die naam van Jesus Satan, jy wyk van my huis. Jy wyk van my kinders. Storm, wees stil in Jesus naam. En daardie storm sal buig. Voor die naam van die Here sal elke knie buig. Elke tong sal bely en erken dat die Here Die grot van die leierskar is. Halleluja. Ek wil jou vandag motiveer. Liewe broers en susters, die tyd het aangebreek. Dat jy nie net elke keer nodig elke probleempie wat opduik, dan wil jy in radeloosheid rondval. Jy wil die profetes nader, jy wil daai profeet nader. Die Here jou gesag gegee. Die Here jou vermoë gegee. Indie naam van Jesus as hy in staat om probleme te kan oorkom. Daarom het die Here met hierdie disippels van hom gepraat. Die Here het hulle aangespreek. Die Here het hulle kwaliek geneem. Want die Here wou hê dat hulle gesag moet neem en hierdie vyande sou weik. Want ek kan nie vir my indink hoe kan ek vergaan? terwyl die Here Jesus saam met my in die skuyt is nie. Of as hierdie woord vergeete word, waar die Bybel sê dat die Here kan nie sluimer nie. En die Here kan nie slaap nie. Ook in hierdie oomblik terwyl die Here fisies moeg was en geslaap het in die skuyt, was die Here nog steeds wakker. Wakker agter sy woord om dit te volbring. En daarom, liewe broer en suster, wil die Here hê ons moet gesag neem oor ons omstandighede, oor ons finansiële probleme, oor ons kinders wat nie die Here wil vrees en wat nie wil gehoorsaamheid bekom nie. Ons het nodig om gesag te neem in die naam van Jesus. Liewe broer en suster, baie keer, vriend, wie my stem hoor, ons onderskat onsself. Die Here Jesus het ons bekragtig. Die Here het ons uitverkies en die Here het ons sy eiendomsvolk gemaak. Die Here het ons haleluja 'n besonderse gesag gegee. Wanneer ek spreek in die naam van die Here, dan gebeur dit. Ek het hiervoor gehard om by baie dorpe aan te doen en dan preek ek die evangelie van vrede. En ural waar ik het. ik het niet aan een ander naam gegaan niet. Ik het in de naam van Jezus heb ik gepreekt. En ik kon zien hoe dat bij mensen tot de heer komen. Niet omdat ik een wonderlijke prediker is niet. Maar omdat die gezag in die naam van Jezus. die vermoeid om een kostbare ziel, wat verloren is te redden. Ik het zelfs die genade, Beide keer ervaar. Waar daar ziek mensen was. En ik kom op die toneel. En ik zie hier die probleem. Dat lijkt zo so onmogelijk Maar in de naam van Jezus. Dan heb ik gezien hoe dat hier die storms weg Hoe dat hier die demonen vlug. Hoe dat mensen bevrijd wordt, Door die, die kracht van die Heer Jezus. En dat is die gezag. Wat die Heer aan ons toevertrouwt. Lieve vriend, net daar waar jij is. Misschien ervaar je nou pijn. Misschien ervaar je hartseer of eenzaamheid. Ik bid voor jou in die naam van die heren dat hij eenzaamheid weet van jou. Dat hij te leer stellen. Dank je heren dat hij je ommekeer. Vandaar die situatie bewerkstellig. Die persoon waar jou te leer gesteld. Halleluja. Ik bid in die naam van die heren. Dat hij jou nog vandaag een oproep zal geven. En jij zal weer dat het die jirre is wat het Halleluja. Halleluja in die naam van Jezus. Ik kom in de macht van Satan. Mensen zijn jou veel en leed aangedoen. En elke aan je kan niet slapen, je is onrustig. Dat is zo so alsof daar iets in jou bed is. Maar ik bestraf die geest. Ik ben die macht. Ik Panty jou planne Satan in Jesus naam. Jy wyk Satan. Storm weer stil in die krag van Jesus. Jou probleem sal nie standhou in Jesus naam. Ek bid vandag vir iemand wat hartseer is. Jy het mense verloor. Jy het mense wat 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 jy so na verlang en jy wens kan jy hulle tog hier nog een keer sien nie? Dankie Here dat U selft vertroosting bring. Dankie Here dat U daar die hartseer hierdie gehuil nagte om. Here, ek neem daai trane weg. Dit gebeur, Here. Daar vind die herstel plaas. Dankie vir vertroosting deur die Heilige Gees. Ek doen dit, Here, met die gesag wat U aan my toevertrou het in Jesus naam. Ek sien hierdie persoon, Here. I maakle los here van hierdie pyn. Halleluja. Van hierdie teleurstelling in Jesus naam. Dankie Here dat U 'n wonderwerkende God is. Dankie Here dat U 'n liefdevolle Vader is. Ek wil vandag vir iemand bid. Jou kind is al so lank weg en jy het nog nooit weer iets van jou kind gehoor nie. Hierdie man van jou wat weggestap het en jy weet nie of hy gaan seep koop of Waar is hy nie? Ek roep hulle in die naam van die Here. Ek bid in die naam van Jesus dat jy sal regten kry, dat jy sal weet waar hulle hulle bevind. Here, dankie Vader vir 'n brief wat sal kom en dat mense in hulle leed, in hulle hartseer antwoorde sal kry. Vader, u doen dit vir ons want u is 'n wonderwerkende God. Dierbare Here, net soos u nou hierdie storm so woed op hierdie oseaan toe u hierdie storm aanspreek net so Here spreek u vandag ons probleme aan u spreek ons behoeftes aan u spreek ons omstandighede aan u spreek ons bekommernis aan Here want u het gesê ons kan al ons bekommernis op u werp want u sorg vir ons u sien u kinders vandag Here u jy ontmoet met hulle Here en U gee vir ons vrede in die magtige naam van die Here Jesus Christus. Ek dank en ek eer U ere vir wie en vir wat U is. Word verder verheerlik. Ek bid dit in Jesus naam. Laat my toe om saam met jou te bid. Dankie Vader vir U woord ere tot ons harte. Dankie Here dat U ons omstandighede en ons lot verander. Here dankie my God dat ons met trane kan saai. Maar dat ons met blydskap kan maai. Ek eer en ek prys U Vader dat U die God is wat ons bring by die hawe van ons begeerte. U sien ons reg nou in Jesus naam. Amen.